Volgende op Diepe Waters. Ek en Jacques het eintlik vrede gemaak met jou oupa. Nee, dis 'n verligting veral na die hele Joanna ding. Wat sê julle Joanna ding? Ek sou enigiets doen om aan jou te bewys dat ek die ou is wie jy gedink het ek is. Ek het gevra vir spasie, dit het nie verander nie. Ek's jammer, Sam. Dis nie net boere wat regte mans is nie. Jy wil tog nie die gesig van die veld tog wees nie? Ek dink ek is perfek. Annelie, praat met my. Ons Dis verby. Ons gaan 'n demonstration hou oor Alski Investments se produkte en dienste wat hulle aan mans aanbied. Gys en Frans gaan vir ons wys. Soos pa. Jy's net 'n lucky second-rate swemmer wat net so dom is soos wat hy lyk. Ja's reg, kom, bring dit. Bring dit. Het julle gehoor van my nuwe aangeleentheid môre? Noem dit sommer vir almal wat inkom. Ons is mos almal deel van die groter investment familie. Jy kan nie bekostig om jou beste swemmer te verloor nie, Gys. Ek kan nie toelaat dat mense dink dat die swart Marlene hierdie tipe gedrag goedkeur nie. Almal stieg myself te dink. En dit is hoe 'n regte man konflik hanteer. Ek kan dit nie glo nie. Ek het pa vroeër met Marco sien gesels, so ek wil besluit, bly hy of ry hy? Nou, ek het Nee, ek hou nie van hierdie gevoel nie. Dit raak by die sekonde erger. Marco, kom huis toe. Hoe durf jy my seun teen my vergiftig?